Welkom by ons inleiding tot projekbestuur. In hierdie video sal ons die lewensiklus van 'n projek ondersoek, wat bestaan uit afsonderlike fases wat 'n projek van aanvang tot voltooiing lei en verseker dat doelwitte effektief bereik word. Die aanvangsfase is van kritieke belang aangesien dit die projek se doel en uitvoerbaarheid definieer. Sleutelbelanghebbendes word geïdentifiseer en die projekomvang word uiteengesit. 'N Projekhandves word ontwikkel om die projek formeel te magtig en die grondslag vir sukses te lê. Gedurende die beplanningsfase, 'n gedetailleerde padkaart word geskep wat take, tydlyne en hulpbronne uiteensit. Projekdoelwitte word verfyn, risiko's word beoordeel en belangrike lewerbare items, mylpale en prestasiemaatstawe word vasgestel om die projek vorentoe te lei. In die uitvoeringsfase word die projekplan in werking gestel. Spanne voer take uit en hulpbronne word toegeken soos nodig. Vordering word noukeurig gemonitor om te verseker dat dit met die plan ooreenstem en die projek op koers hou. Die moniterings- en beheerfase behels die deurlopende dophou van projekprestasie teenoor die plan. Aanpassings word gemaak om probleme, risiko's of veranderinge aan te spreek, wat verseker dat die projek op koers bly wat tyd, koste en omvang betref. Sluiting dui die voltooiing van die projek aan met finale lewerbare items oorhandig. 'n Projekbeoordeling word uitgevoer om prestasie te evalueer en dokumentlesse geleer. Hulpbronne word vrygestel en belanghebbendes word formeel in kennis gestel van die voltooiing van die projek. Ten slotte is die begrip van die projeklewensiklus noodsaaklik vir die effektiewe bestuur van projekte. Elke fase van aanvang tot afsluiting verseker dat die projek glad verloop en suksesvolle uitkomste binne gedefinieerde beperkings lewer. Dankie vir die kyk.